Hoorie. Julle ek het opgelet dat baie van die manne dra nie meer oortjies nie. Ah, yes. En wie julle, ek sien hom al uit die jare uit dat baie van die manne dra nie oortjies nie. Jy sal net sien die rek, maar onderskep hy balsak skep wind. Yes, ek praat uit ondervinding uit van, ek wil julle reeds nou vertel wat het ek gesien. Ah, hoorie. Een dag stuur my ouma my. Ons bly ook hy jare bly ons ook op 'n ander plaas. Kyk, ek is 'n plaasjakkals. Ek is 'n Karoo jakkals. Ek is al die pad van die plaas. So jy kan my niks vertel nie. Maar anyhow, dit gaan nie nou daaroor nie. Hoorie, een dag stuur my ouma my. Sy sê, "Zie, gaan kyk of jou oupa sy breakfast." Ah, yes. En moes sy breakfast wegval, hulle weer toe pomp. En sê toe nie ouma so right. Ja, maar ek het geweet ek gaan nou dat sien nie. Maar anyhow. So vat ek nou die maar gou, as mens nou bladsak, die maar gou van oupa en ek vat sy roosterbrood en sy lekker vaal vleisie. Hy jare so goed mense het die gekook, soos wat ons hier kook met al hierdie speserye en goed, jy kook die vleis se krag, jy spice die vleis se krag weg met al hierdie barbecue spice en goed. As net hy jare 'n bietjie sout en hy eitjie klaar oor en vir by die skool is uit. Ah, yes. Ek vat toe oupa so stukkie vars vleisie weg en die broodjie en die maar gou. Right? Soos ek nou maar so sing, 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 sing. Ah, soos ek maar so maar loop, soos julle weet maar soos die handsakkie, so sing maar so en die rugsakkies. Kom toe daar. Nou sien ek toe nou die een oom is toe in die pomp in. Hy werk toe nou pomp en oupa staan hier onderkant die pomp. Oupa sit hier, staan hier orders uit hoe moet gemaak word en wat moet gemaak word en wat moet gevang word en so. Yes. Hier kom ek. Môre oupa. Oupa, hier is oupa se breakfast en oupa vang hier breakfast daar. En so hoor ek oupa gee so orders aan, maar nou dink ek, wag, ek wil ook 'n bietjie hier opkyk. Nou kyk, soos ek aangekom stap het, het ek gesien daar is iemand in die pomp. Maar nou wil ek staan nou by die pomp. Nou wil ek mos nou opkyk, ek mos nou hoor wat moet hy so hier bo vang van die pomp. Ja, wat ek nou so opkyk. Nou die ou man se broek hier, so sy werksbroek is kwai los. Hy is geskeer hier van onder af. Maar ene terwyl ek nou hier opkyk, hoor ek oupa pres so. Jy sal moet gaan van my. Van oupa het klaar gesien, hier hang klotters hier bo, die klotters skep kwai wind. En oupa sit 'n pres net vir my, staan pres net, ek sal moet gaan. En ek sê, wag oupa, ek wag oupa, van want ek wil ook, ja wat ek nou, kyk hier, toe het ek nou net my oor, toe vang my een oog. Jesu my. Kyk hier bo. Soos maar net kant die direk wat by hier bo net gesit het. Daar gaan niks onderaan. Toe sien ek, Jesus, maar hierdie oom het sommer 'n sak vol klotters. En oupa pres gaan. En ek wil staan. Kyk, hy het toe beginne krul my tone ook mos nou maar aan. Maar ouma en oupa weet toe nog nie my tone krul van. Maar ek wil hier opkyk. Jesus, en ek sien, woe, so, kyk, jy kan sien 'n klotter wat nou wind skep, hy trek nie nog so vaal. Van jy kan sien die wind, het hy klotter sommer kwai droog gewaai. Ek check, Jesus, so die ou man, wys maar net uit oonties by die rek. En as die Here wees wat hy ook by my oupa gekom sit het, as hy die ou mos nog maar kaal bly, dan sien ek die onderbroek se rek. Maar dus, toe sit ek mos een en een by mekaar, daai dag, toe sê ek, oh, okay, jy dra nie ontie, is maar net die rek, maar onder skep hierdie ding kwai wind. Kyk, dit kom ook so van onder af, ek sê net, ja, jy kyk, lyk nie soos 'n droë spesker. Hy is krikdroog gewaai. Ek weet nou nie hoe lyk die stewel, kyk, is nou net die klotters van onder af wat so krikdroog is. So was weer van julle af. Wat die onderbroek dra nie. Jy sê hulle met die vrouens ook. Ja, ek wou van jou, my suster, ons weet van hom. Hy skep lelik wind. Ah, so kry maar vir julle regte landerypentjies en onderbroekies. Ja, die ding so lelik wind skep nie. En nou staan jy nog als in die windpomp. Oeh, totaal skep jy wind. Want kyk, jy is mos ook nog al van die lug in. As jy in 'n windpomp is, is jy mos in die lug in. So hy dingetjie is krikdroog.